van Koning Jesus Christus, halleluja. Ek is ewigelis Mani Kookman, onder leiding van pastoor Rodney Nissan in die kant van Caledon. Ek wil vanaand prys die Here ons pastoor groet in daardie wondernaam van Koning Jesus. Ek wil vanaand elke pastoor prys die Here, elke ewigelis, die jakens, oudelinge, elkeen wat vanaand my stem kan hoor, wil ek vanaand groet in daardie onfeilbare naam van Koning Jesus, halleluja. Dis die naam wat ons verlos het, toe ons so diep in ons sonde was, prys die naam van die Here. Ek wil vanaand bedien die woord van die Here. In Markus prys die Here hoofstuk 10, vanaf vers 46, die blinde man van Jericho. Kom ons maak ons oë toe vir 'n oomblik. Vader, in die naam van Jesus van Nazareth, Here, sê ons vanaand, Here Jesus, baie dankie, Here, vir die woord, halleluja. Here, ons bid dat U, Here, die woord vanaand, Here, sal seën en dat die woord van God, halleluja, Here, vanaand ingang in mense se harte sal bereik. Here, U sê die woord sal nie leeg terugkeer nie, maar dit sal voorspoedig wees. Ek vra in Jesus naam, steek die diensknegt weg agter die ouliewe kruis, in Jesus naam. Amen. Nou die Bybel sê, prys die naam van die Here, en hulle het in Jericho gekom, en toe hy en sy disippels en 'n aansienlike skare uit Jericho uitgaan, sit die blinde man, Bartimeus, die seun van Timeus, langs die pad en bedel. En toe hy hoor dat Jesus, die Nasareëner, was, begin hy uit te roep en te sê, seun van Dawid, wees my barmhartig. En baie het hom bestraf dat hy moes stil bly, maar hy het al harder uitgeroep, seun van Dawid, wees my barmhartig. Toe gaan Jesus staan en sê dat hy geroep moes word. En hulle roep die blinde man en sê vir hom, hou goeie moed, staan op, hy roep jou. En hy gooi sy oorkleed af, staan op en kom na Jesus toe. En Jesus antwoord en sê vir hom, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? En die blinde man sê vir hom, Rabbi, dat ek mag sien. En Jesus sê vir hom, gaan, jou geloof het jou gered. En dadelik het hy gesien en Jesus op die pad gevolg. Nou prys die naam van die Here. Ek gewaar in die woord van die Here, dat Jesus is besig toe hy in Jericho kom, en toe hy daar deurgaan en toe hy uitgaan, prys die naam van die Here, gewaar hy 'n blinde man op die pad. En hierdie blinde man sit daar, prys die naam van die Here met 'n behoefte. Hy sit daar, prys die Here, want hy het hulp nodig. Maar toe die blinde man hoor dat Jesus gaan verby, toe begin hy uit te roep, prys die naam van die Here. Nou ek wil vanaand een en elk prys die naam van die Here, wat vanaand luister na die woord van God. Ek weet nie, ek gewaar in die woord dat die blinde man, hy sit langs die pad. Mama, papa, jong dogter, jong man, ek weet nie waar u vanaand sit nie. Moontlik lê vanaand in die hospitaal. Of moontlik prys die naam van die Here, bevind u in 'n situasie, in omstandighede, miskien prys die naam van die Here, is jy vanaand bekommerd. Maar ek gewaar in die woord van die Here, dat hier die blinde man, dat toe hy hoor dat Jesus verbygaan, ongeag sy omstandighede waarin hy was,
Ongeag sy situasie, prys die naam van die Here, begin die blinde man uit te roep, prys die naam van die Here. Mama, papa, jong man, jong dogter, wat is jou uitroep vanaand? Wanneer jy in jou omstandighede sit, wanneer jy in jou situasie sit, wat is jou uitroep vanaand? Na wie toe roep u vanaand? Halleluja, prys die naam van die Here. Wanneer u daar op die siekbed lê, wanneer u daar sit, prys die naam van die Here, en dit kom in jou gees op, en jy sê vir jouself, daar is geen hoop vir my nie. Wat is jou uitroep vanaand? Wanneer ek aan hierdie blinde man sien, prys die naam van die Here, roep hy uit na Jesus. En ek wil die vanaand prys die Here deur die genade van God, wat aan my gegee is, wil ek jou vanaand sê, prys die naam van die Here, en jy moet uitroep na Jesus, want hy is die enigste verlosser, hy is die enige helper, prys die naam van die Here, hy is die oplossing van elke probleem en elke situasie, prys die naam van die Here. En ek gewaar, prys die naam van die Here, terwyl hy die blinde man begin uitroep, en toe is daar mense wat hom stil maak, prys die naam van die Here, maar die Bybel sê hierdie man, hy het al harder geroep, prys die naam van die Here. Nou my bemoediging vanaand is, prys die Here, halleluja, jy moet uitroep, ongeag jou omstandighede, al hoe lyk het, prys die naam van die Here, moeilik vir u, al probeer mense jou stil maak, prys die naam van die Here, moet sy al harder roep, en niks kon hierdie blinde man, gekeer dit, halleluja, om uit te roep na Jesus nie, want hierdie blinde man, hy het moontlik gehoor, dat Jesus die Nasarenige, hy is die God wat gesond maak, hy is die God wat genees, halleluja. Moontlik sit jy in 'n situasie, moontlik sit jy in 'n toestand, prys die naam van die Here, en jy weet nie vanaand hoe om daar uit te kom nie, maar jy het gehoor van die woorde van God, en jy het self met jou oë het jy gesien, en jy het gewaar, dat wat 'n wonders die Here doen, prys die naam van die Here, is my bemoediging vanaand, prys die Here, roep uit na Jesus, halleluja, want hy is die oplossing vir elke probleem, elke situasie, prys die naam van die Here, halleluja. En die Bybel sê, prys die naam van die Here, terwyl hy die blinde man uitroep, terwyl hy sê, seun van Dawid, wees my barmhartig, sê die woord van die Here, dat Jesus het gaan stil staan, halleluja, en die Here sê, prys die Here, halleluja, prys die Here, bring hom. En terwyl Jesus gaan stil staan, prys die naam van die Here, halleluja, en sê dat hy geroep moes word, en hulle roep hom, hulle roep die blinde man, en sê vir hom, hou goeie moed, staan op, hy roep jou. Jesus het gaan stil staan, en hy roep hier die blinde man, mama, papa, jong man, jong dogter, Jesus staan vanaand by jou stil, ongeag wat jou omstandighede is, ongeag wat jy vanaand hier maak, prys die Here, hy roep jou vanaand, hy sê, almal wat bemoeid en belas is, kom na my toe, en ek sal jou rus gee. Hy sê, al was jou sonde soos skalaken, ek sal dit wit was soos sneeu, prys die naam van die Here. Staan op, my vriend, staan op elkeen wat vanaand kan luister na die woord van die Here. Die Here roep jou vanaand, hy sê, kom na my toe, staan op vanaand. Jong man, jong dogter, papa, mama, prys die naam van die Here, staan op uit jou toestand. Die Bybel sê dat hy is die God wat gesond maak, hy is die God wat genees,
Hy is die God, halleluja, wat gekom het om te soek en te red, en wat verlore is. Hy het nog nie verander nie. Hy is dieselfde Jesus, halleluja. Prys die naam van die Here. Hy genees nog, halleluja. Hy red nog, prys die naam van die Here. Hy verander nog omstandighede, prys die naam van die Here. Dat hierdie blinde man staan op, halleluja, prys die Here. Hy gooi sy kleed af en hy stap na Jesus toe, halleluja. Hulle bring hom na Jesus toe, prys die naam van die Here. Mama, papa, wil jy ook nie net vanaand en na Jesus toe kom nie? Uit jou omstandighede, jou situasie. Hy roep jou vanaand, prys die Here. Hy kan jou lewe vanaand verander. Hy kan jou omstandighede vanaand verander. Hy kan jou vanaand 'n nuwe mens maak. As jy net vanaand wil opstaan. As jy net kan opstaan vanaand en na die Here toe kom, halleluja. Dan verander hy jou omstandighede, dan verander hy jou situasie, waarin jy vanaand 'n verkeer, prys die naam van die Here. Kyk maar na die blinde man, hy daar gesit, hulpeloos, prys die Here, maar hy het geroep, hy het geweet, prys die naam van die Here, hy het geglo dat wanneer Jesus hom sal aanraak, dan sal hy genees word. Halleluja. Prys die naam van die Here. Glory vir Jesus. En Jesus antwoord en sê vir hom, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? Mama, papa, jongman, jongdogter, wat wil jy vanaand hê, dat Jesus moet vir jou doen? Jy sit miskien vanaand, halleluja, sonder hoop. Jy het miskien vanaand hoop opgegee. Mense het jou verlaat, prys die naam van die Here. Maar Jesus is vanaand die oplossing vir elke situasie in jou lewe. En hy vra vanaand, my vriend, wat wil jy vanaand hê, dat Jesus moet vir jou doen? Mama, wat wil jy vanaand hê, dat Jesus moet vir u doen? Prys die naam van die Here. Die Bybel sê, alle dinge is moontlik vir die man wat glo. Niks is onmoontlik by die Here nie, halleluja. Miskien het die dogters moed opgegee, miskien het hulle hoop opgegee, en hulle sê, hulle kan niks meer vir jou doen nie. Maar Jesus, halleluja, prys die naam van die Here. Hy is die God wat omstandighede verander. Die blinde man sê, Here, dat ek kan sien, prys die naam van die Here. Miskien sit jy daar, prys die Here. Miskien kan jy nie die goeie dinge van die Here vanaand aanskou en sien nie. Maar hierdie blinde man, prys die naam van die Here, uit 'n begeerte om te kan sien, halleluja, prys die naam van die Here. En ek wil vanaand sê, jongman, jongdogter, mama, papa, prys die Here, sien dat die Here is goed vanaand. Sien vanaand, halleluja, hy is die God wat jou gesond maak. Sien vanaand, prys die naam van die Here, dat is hy wat jou omstandighede kan verander. Sien vanaand, dat die God van die hemel het gekom om te soek en te red wat verlore is, halleluja. Sien vanaand, prys die naam van die Here, dat wat God vanaand vir jou wil doen, prys die naam van die Here. Sien vanaand, prys die Here, dat Jesus Christus het vir u gesterf op die kruis van Golgotha. Sien vanaand, dat deur die wonde van Jesus het daar vir jou genesing gekom. Prys die naam van die Here. Hierdie blinde man wou sien, prys die naam van die Here. Sien vanaand die goedheid van God in jou lewe. Sien vanaand, prys die naam van die Here, halleluja, die mooie dinge wat God vanaand vir jou instoor het, halleluja. Sien vanaand sy goedheid, halleluja, prys die naam van die Here. Sien vanaand sy genesende krag.
Ek sien vanaand sy oorwinning. Prys die naam van die Here. Sien vanaand wat die Here in jou lewe wil doen. Prys die naam van die Here. Hy is die God, halleluja. Prys die Here wat wonders doen. Hy is die God, halleluja. Prys die naam van die Here wat jou kan verander. En toe prys die naam van die Here, toe hierdie blinde man vir die Here sê, Here, laat ek kan sien. Toe sê die Here vir hom, halleluja, jou geloof het jou gered, sien, halleluja. Ek wil u vanaand bemoedig, sien vanaand, prys die Here dat God jou lewe kan omskep. Sien vanaand dat God jou vanaand kan genees. Sien vanaand, prys die naam van die Here, halleluja, dat die Here God is in staat, prys die Here, halleluja, om van jou 'n beter mens te maak. Sien vanaand, prys die Here, halleluja, die wat jou verlaat het, God is in staat om hulle terug te kan bring. Dit wat jy verloor het, is God in staat om vir jou dubbelmatig terug te gee, prys die naam van die Here. Moenie vanaand die negatiewe dinge raak sien nie. Maar sien vanaand die positiewe dinge. Sien vanaand wat God vir u wil doen, prys die Here. Staan vanaand op uit jou omstandighede. Staan vanaand op uit jou situasie, prys die naam van die Here en kom na Jesus toe, halleluja, want hy kan jou lewe vanaand verander. Hy kan jou vanaand 'n nuwe mens maak. Miskien het almal jou verwerp, maar die Here roep jou vanaand. Hy sê, kom na my toe, almal wat bemoed en belas is, en ek sal vir jou rus gee, halleluja. Ek wil u vanaand bemoedig, kind van die Here. Ek wil u vanaand bemoedig, man van God, halleluja. Sien vanaand, halleluja, die goedheid van die Here. Sien vanaand sy goedheid en gunste. Sien vanaand die seëninge van God, halleluja, op jou lewe, prys die naam van die Here. Sien vanaand, halleluja, prys die Here, dat hoe God jou optel, hoe dat God jou voete op die rots plaas. Sien vanaand, prys die Here, jy wat in gebrek is, hoe dat God jou oplig. Sien vanaand, hoe dat God jou geestelik oplig, prys die naam van die Here. Sien vanaand hoe dat die Here vir jou 'n weg maak. Prys die naam van die Here. Sien vanaand hoe dat die Here jou genees. Hoe dat God jou vanaand gesond maak. Prys die naam van die Here. Sien vanaand dat hoe God jou uit die omstandighede oplig. Prys die Here. Soos hy hierdie blinde man, prys die Here se oë oopgemaak het om te kan sien. Sien vanaand wat God vanaand in jou lewe doen. Prys die naam van die Here. As jy net kan glo vanaand. As jy net kan glo daar wat jy sit in jou toestand vanaand, prys die naam van die Here. Is alle dinge moontlik. Niks is onmoontlik by die Here nie, halleluja. Prys die naam van die Here. Halleluja, glory for Jesus. Prys die naam van die Here. Ek wil vanaand, halleluja, vir jy gebed doen. Net daar wat jy is, prys die naam van die Here. In die toestand, in die situasie en in die omstandighede, prys die Here. Wil ek vanaand vir jy gebed doen. Vader, in die naam van Jesus van Nazareth, Here, steek ek my hand vanaand uit. Here, na hulle wat vanaand, liewe Here, in 'n toestand is, Here. Here, hulle wat vanaand siek is, halleluja. Here, is my gebed dat U, Here, hulle vanaand sal aanraak. Ek bid, Here, my God, dat U, Here, vir hulle weg sal baan. Ek wil bid, Here, dat U die onmoontlike, Here, my God, vir hulle moontlik sal maak. Ek wil bid, Here, dat julle oë sal oopmaak. En Here sal sien, halleluja, Here, wat U vir hulle instoor het. Dankie, Here, vir die woord van die Here, wat vanaand uitgegaan het, Here Jesus. Here, seën elkeen wat vanaand ingeluister het. Ek wil bid, liewe Here, dat U, my God, Here, sal toeneem en waarneem in hulle lewe, my God en Vader. En dat U, Here, vir hulle God,
van baie naby sal wees in die naam van Jesus. En ek sê vir die Here baie dankie, Here, vir dit wat die Here God in hulle lewe doen. Ek bid dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En ek sê vir die Here baie dankie in Jesus naam. Amen.